Welkom by ons kanaal. Hierdie video is spesiaal gemaak vir kinders met ADHD en die wat sukkel om te konsentreer. Ons hou die beelde kalm en eenvoudig sodat niks jou fokus sal versteur nie. Hier leer ons op 'n prettige en maklike manier wat jou sal help om beter te fokus en lekker saam te leer. Hoe om jou video's te kyk en notas te maak. Begin met 'n lekker rustige plek. Kry 'n stil plek waar jy kan fokus, sonder dinge wat jou aandag gaan aflei. Hou jou notaboek en pen naby. Maak seker jy het 'n notaboek of papiere en 'n pen reg. So is jy gereed om dadelik te skryf. Luister en kyk vir sleutelidees. Luister mooi en kyk na die prente in die video. Skryf net die belangrike woorde of gedagtes neer. Hou dit kort en eenvoudig. Gebruik prentjies en kleure. Skets vinnig as iets moeilik is om te onthou en gebruik kleure om verskillende idees uit te lig. Dit maak dit lekkerder en makliker om te onthou. Pause as jy moet. Druk pause as jy iets weer wil hoor of as jy 'n bietjie dinktyd nodig het. Jy kan selfs terugspeel om 'n deel weer te kyk. Skryf vrae neer. As jy iets nie verstaan nie, skryf dit neer sodat jy later kan vra of meer daaroor kan leer. Lees jou notas vinnig deur. Aan die einde, kyk weer vinnig deur jou notas. Dit help jou om die belangrike idees beter te onthou. En onthou, daar is 'n oefening onder aan die beskrywing wat jy kan voltooi. As jy subscribe, kan jy dit doen en jou kennis verder toets. Hallo, en vandag leer ons van produkte en faktorisering. Dit klink dalk ingewikkeld, maar ek gaan dit maklik vir jou maak. Sit terug, ontspan en laat ons begin. Wat is produkte? Produkte is net die antwoord wat jy kry wanneer jy twee getalle saam vermenigvuldig, maal. Byvoorbeeld, as ons 3 met 4 maal, kry ons 12. Dit is die produk. Wat is faktorisering? Faktorisering is soos om die storie agter 'n getal te ontdek. Stel jou voor, jy het die getal 12. Jy vra jouself, watter getalle kan ek saam vermenigvuldig of maal om by 12 uit te kom? Die antwoord is 3 en 4 of 2 en 6. Dit is die faktore van 12. Produkte en faktorisering in algebra. Nou gaan ons na algebra kyk. Stel jou voor, ons het x plus 2 en x plus 3. Hulle is in hakies. Om die produk te kry, gebruik ons iets genaamd die FOIL-methode. Kom nou saam en ek wys jou stap vir stap hoe om die FOIL-methode te gebruik om hakkies oop te maak. En moenie stres nie. Ek gaan dit baie eenvoudig verduidelik. Laat ons begin. Wat beteken FOIL? Dit is 'n maklike manier om hakkies oop te maak. FOIL beteken first, maal die eerste dele van die hakkies. Outer, maal die buitekant van die hakkies. Inner, maal die binnekant van die hakkies. Last, maal die laaste dele van die hakkies. Dis soos om 'n resep te volg, een stap op 'n keer. Kom ons gebruik FOIL om hierdie som op te los. Hakkie x plus 2, hakkie, hakkie x plus 3, hakkie. Ons gaan dit stap vir stap doen. Kyk net hoe maklik dit is. Hier is ons probleem. Hakkie x plus 2, hakkie, hakkie x plus 3, hakkie. Ok, so sien jy daar het ons weer die probleem. Die hakkie x plus 2, hakkie, hakkie x plus 3, hakkie. Ons werk met die F vir first, die eerste deel. Eerstens maal ons die eerste dele van die hakkies. Dan lyk hy so. X maal x is gelyk aan x2. Sien jy, daar is 2 x'e. Nou maal jy hulle met mekaar en jou antwoord is dus x2. Nou vra jy seker, hoe weet ek ek moet met 2 maal? Kom ek wys jou. Wanneer jy x met x maal, beteken dit jy het 2 x'e wat saam gemultipliseer word. In wiskunde, as jy dieselfde getal of letter maal, gebruik ons eksponente om dit korter te skryf. Nou waar kom die 2 vandaan? X maal x beteken jy het x 2 keer gemaal. In wiskunde skryf ons dit as x2. Die 2 beteken x word 2 keer gebruik in vermenigvuldiging. Hier is 'n maklike voorbeeld. Dink aan gewone getalle. As jy 2 maal 2 skryf, kry jy 4. As jy dit met letters soos x doen, bly dit x maal x en dit word korter geskryf as x2. Waarom gebruik ons die eksponent? Dit help ons om dinge vinnig te skryf en korter te maak. In plaas van om te sê x maal x maal x elke keer, skryf ons net x3, wat beteken jy maal x 3 keer. Goed, onthou julle nog die probleem? Hakkie x plus 2 hakkie hakkie x plus 3 hakkie. Ons het nou reeds die x'e gemaal en ons antwoord was mos x maal x is gelyk aan x2. Dit was stap 1 van die FOIL methode. Volgende maal ons die buitenste dele van die hakkies. X maal 3 is gelyk aan 3x. Sien jy hoe ons al die buitekantste dele kombineer? Nou kyk ons na die binnekant van die hakkies. Ons maal die 2 van die eerste hakkie met die x van die tweede hakkie. Laastens, ons maal die laaste dele van elke hakkie. En nou is ons klaar met FOIL. Tel 3x en 2x bymekaar en ons kry x2 plus 5x plus 6. En daar het jy dit. En dit is hoe die FOIL methode werk. Onthou, first, outer, inner, last. Probeer dit self met 'n ander som. En as jy hierdie video geniet het, klik op like en subscribe vir nog maklike wiskunde lesse. Tot volgende keer. As jy belangstel in die oefening, los jou e-pos in die kommentaar en ek sal dit graag vir jou stuur. Maak seker jy is ingeskryf om toegang te kry.